Enige persoon wat met jou as 'n ouer praat en vir jou probeer raad gee of ouerbegeleiding gee, dis mos die inwoord ouerbegeleiding gee, en maak asof dit 'n baie maklike ding is en hier's die resep nommer 1, 2, 3, 4 en 5 en jy moet net dit doen in hierdie omstandighede en net dit doen in hierdie omstandighede. Nee. Nee, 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 nee. Ek moet nie na so iemand eers luister nie. Ouerskap is ingewikkeld. Ouerskap is uitdagend en dit gaan nooit, nooit anders wees nie. Elkeen van jou kinders, as jy meer as een kind het, het 'n ander persoonlikheid. Moet anders hanteer word. En mens het geweldig wysheid nodig. Die baie bekende futurist Alvin Toffler skryf die volgende: Ouerskap bly steeds die enkele grootste uitdaging vir die amateur. En ek wat drie kinders grootgemaak het, ek en my vrou sal vandag vir jou sê ons voel soos amateurs wat hierdie aanbetref. En ek dink elke ouer voel soos 'n amateur. Maar wat het ons nodig? Wysheid. Wysheid. Jy het wysheid nodig om jou kind reg te begelei in hierdie lewe. Waar kry jy daardie wysheid? Die Here nooi jou in. In die boek Jakobus sê hy, as jy wysheid kort kom, vra dit van my. Hy is ons Vader, hoor mooi, Vader, by wie ons wysheid kan kry. Kom ons kry wysheid by hom.